Goeiemiddag, ek is Charissa Griessel. Ons staan vandag hier so by die Vaaldam. Net so 'n bietjie om vir die mense te wys wat gaan hier aan. Op die huidige stadium is die dam 28.2% vol teenoor verlede jaar se 59%. Daar is 14 damme wat saam met hierdie stelsel werk, waarvan Sasolburg, Gauteng en Eskom hulle water van die Vaaldam afkry. So ja, die Vaaldam bedien 12 miljoen Suid-Afrikaners vir water. Dit kom ook uit ander damme uit, soos die Sterkfontein dam. Hy is daarom 90% vol, so daar is ook gesê as die Vaaldam nog laer gaan sak, sal hulle van die Sterkfontein dam se water vat. Ons moedig die mense aan asseblief wees spaarsamig met water. Op die huidige oomblik kan waterbeperkings nie bevestig word deur Metsimaholo munisipaliteit nie, want ek het nog geen feedback van hulle afgekry nie. So ons gaan vir julle 'n paar wenke gee om te doen om water te spaar. So mense, kom ons werk saam. Ons kan net werk as 'n span om 'n bietjie water te bespaar. Die wenke is soos volg: as jy jou tande borsel, maak asseblief die kraan toe, want as jy die kraan laat loop, mors jy 6 liter per minuut. Plaas 'n pit verplasing toestel in jou toilet. So as jy hom spoel, dan gebruik ons minder water. Dan sit ook 'n deklaag op jou plante sodat jy vroegoggend en laatmiddag die plante kan water gee. Dit verhoed verdamping. Gebruik kort storte, want as jy 'n lang stort vat, kan jy tussen 6 en 45 liter water per minuut mors. As jy jou tuin wil nat maak, gebruik 'n gieter deur die dag en nie 'n tuinslang nie, want 'n tuinslang gebruik 1000 liter per uur. Maak 'n druppende kraan so gou as moontlik reg, want 'n druppende kraan kan 15 liter water mors in 'n minuut. So dis nogal baie water as mens so daaraan dink. Dan as jy skottelgoed was of wasgoed was, gebruik 'n volledige bondel of pak jou skottelgoedwasser vol dat jy op een slag alles kan was en dan bespaar jy ook so water. So mense, kom, ons moedig julle aan, bespaar water. Ons het hierdie water nodig. Ons weet nie of wanneer gaan dit reën nie. So asseblief, ek vra julle, werk saam met ons, dan spaar ons almal saam water.